Kom ons begin dan ook hierdie erediens in die naam van die Here wat ons baie lief het. In hierdie oomblikke aanbid ons U as die goeie en die enigste heerser. Ons aanbid U as die koning van die konings en die Here van die heersers. U alleen besit onsterflikheid. U woon in ontoeganklike lig. Geen mens het U gesien of kan U sien nie. Aan U kom toe die eer en die ewige mag. Amen. Broer en suster, genade en vrede vir jou. Dit kom van God ons Vader, wat U baie, baie lief het, en Jesus Christus, onze Here. Ons gaan nou heerlik saam sing aan ons loflied, lied 184. Kom ons word vir 'n oomblik stil en ons praat dan ook met die Here. Onse Vader, U wat woon in die hemel, geheilig is U naam. Laat U koninkryk kom, U wil geskied, in die hemel, so ook op die aarde. Dankie Vader vir die boodskap uit die woord. Here, dankie dat ons in 'n verhouding met U kan lewe. Ons sien met verwagting uit na die heerlikheid wat vir ons op pad is. Here, ons sê dankie vir die Heilige Gees wat in ons woon, om ons te ondersteun, wat ons in swakheid bystaan en vir ons pleit met versigtinge, wat nie met woorde gesê kan word nie. Vader, in die spanningsvolle tye tussen nou en die toekoms, weet ons en glo ons, dat ons meer as oorwinnaars is deur Jesus Christus wat ons lief het, en dat niks ons kan skei van die liefde van God nie, die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Ons loof en prys U naam, in Jesus naam bid ons dit alles, amen. Ons skriflesing kom vanoggend uit Romeine 8, vers 17 tot 30. En die tema is dat ons as gelowiges leef in die spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. In Romeine 8 vers 17 lees ons die volgende: En omdat ons kinders is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel aan sy lyding het, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. So het ons die twee pole. Paulus praat van lyding en hy praat van heerlikheid. Van vers 18 tot en met vers 30 kom die woordjie sug 3 keer na vore. Vers 23. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. So vers 22 praat van die skepping wat sug. Vers 23. En nie net die skepping nie, maar ook die kinders van God,
ons sig ook. So die skepping sig en God se kinders sig. Maar in vers 26 lees ons van 'n derde sig. Die Gees staan ons in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees pleit self vir ons met versigtinge, wat nie met woorde gesê kan word nie. Hier word van die Heilige Gees gepraat wat sig. Daar is 'n fantastiese heerlikheid op pad vir God se kinders. Maar Paulus sê dat ons in 'n baie interessante spanningsveld op hierdie stadium lewe. Die spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. Binne hierdie spanningsveld gebeur daar 3 dinge. Die skepping sig, God se kinders sig en die Heilige Gees sig. As ons kyk na die tyd waarin ek en jy vandag lewe, ervaar jy hierdie spanningsveld meer as ooit tevore. Ek hoef jou regtig nie daarvan te vertel nie. Maar oral waar jy vandag met mense praat, kom die woordjie na vore, ek is gespanne of ek is nie op 'n goeie plek in my lewe nie. Die woorde wat hier gebruik word, dan as 'n mens dit binne hierdie konteks en hierdie raamwerk sien, is dat ek en jy leef in 'n spanningsveld. Lyding aan die een kant en heerlikheid aan die ander kant. En in hierdie spanningsveld word ek en jy uitmekaar uitgeskeur. Soms word die spanningsveld van lyding so sterk dat dit my terugtrek. Ander kere is die spanningsveld van die heerlikheid so sterk dat dit my vorentoe trek. Maar ek is nooit ten volle by die een komponent van lyding of by die ander komponent van heerlikheid. Die hele tyd is ons as gelowiges besig om tussen hierdie spanningsveld tussen lyding en heerlikheid heen en weer te beweeg. Die afgelope 25 jaar in my bediening in Wonderpark het ek gesien hoe dat lidmaat na lidmaat, gesin na gesin in hierdie spanningsveld uitmekaar uitgeskeur word. Soms is daar dood, ander keer is daar pyn, ander keer is daar trauma, ander keer is daar werksverlies. Soms word 'n kind gebore, iemand kry 'n graad, iemand kry salarisaanpassings. So die een oomblik word ek teruggetrek na lyding en die ander kant word ek vorentoe getrek na heerlikheid. En ons word in hierdie tyd uitmekaar uitgeskeur tussen die spanningsveld van lyding en heerlikheid. So in hierdie spanningsveld beweeg daar 3 komponente. Die komponent van die skepping, die komponent van God se kinders, en dan uiteindelik ook is die Heilige Gees deel van hierdie spanningsveld, want die Heilige Gees beweeg saam met die skepping en saam met God se kinders in hierdie spanningsveld. Dis waar God aktief betrokke is. As ons teruggetrek word na lyding, is die Heilige Gees daar. As ons vorentoe getrek word na die verheerliking, is die Heilige Gees daar. So hoekom is die skepping in hierdie spanningsveld? Ons lees in vers 23, ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting, die skepping sug. Hoekom sug die skepping? Verse 18 en 19 sê vir ons baie duidelik wat besig is om met die skepping te gebeur. Die skepping is aan verydeling en verganklikheid onderworpe. Die skepping, die uitspansel, die plek waar ek en jy lewe, hierdie planeet, is nie 'n dooie plek nie. Dis 'n plek met sy eie dinamika, 'n plek met sy eie organismes, 'n plek met sy eie lewe. Ook die skepping is aan hierdie spanningsveld tussen lyding en verheerliking onderworpe. Maar wat gebeur met die skepping op die oomblik? Die skepping is besig om stadig maar seker agteruit te beweeg. In Genesis 1 en 2, nadat God geskep het, het hy na alles gekyk wat hy geskep het, toe sê hy, dis baie goed. So God het uiteindelik oor die skepping sy seun uitgespreek. Maar dan kom Genesis 3, waar hy letterlik die aarde vervloek ter wille van die mens. En van daardie moment af is die skepping aan verydeling en agteruitgang onderworpe. Die skepping beweeg agteruit. Wat vir my baie fascinerend was, is ek het net gekyk na natuurrampe in die jaar 2020. In die jaar 2020 is die skepping gevul met veldbrande. As dit nie in Australië is nie, is dit in Amerika. Die hele totale skepping op die oomblik sug as gevolg van veldbrande wat wêreldwyd uitbreek. Ek en jy het dit nie op die nuus gesien nie, maar as jy dit begin Google, gaan jy agterkom dat daar een vulkaniese uitbarsting na die ander ene was op verskillende plekke op hierdie planeet. Die planeet sug, die planeet kry swaar, daar's veldbrande, daar's vulkane. Maar weet jy wat? Daar's oorstromings oor die hele planeet, in Indonesië,
in Australië, in Amerika, Suid-Amerika. Ons sien dit nie, maar dis alles wat hierdie jaar gebeur het. Die hele totale planeet sug as gevolg van die oorstromings wat wêreldwyd besig is om plaas te vind. Wat vir my uiters fascinerend was die sprinkaanplaag in Ethiopië en in die horing van Afrika. Dis besig om duisende hektaar se oeste te vernietig. Hulle kan dit nie gekeer kry nie. Dis stadig maar seker besig om af te beweeg van Ethiopië na Tanzanië na Kenia. Wat gebeur met die planeet? Die planeet is besig om agteruit te gaan. Die planeet is aan die verganklikheid en aan die verydeling onderworpe. Die planeet is besig om te sug. Nie net die planeet nie. COVID-19. Nou 'n baie bekende tema. Klompie jare gelede het ek gedink dis onmoontlik dat daar 'n virus sal kom wat oor die hele planeet gaan versprei. Maar hierdie virus is besig om soos 'n veldbrand oor die hele totale planeet te versprei en niemand kan dit keer nie. Die planeet is aan die verganklikheid en aan verydeling onderworpe. Alles gaan stadig maar seker agteruit. En in die jaar 2020 is dit nie meer net plek gebonde nie, maar wil dit blyk asof dit globaal is oor die hele totale planeet. Aardbewings. Kort lees ons van 'n aardbewing wat op verskillende plekke op hierdie planeet plaasgevind het. So dis nie net in Turkye nie, wat in die nuus was, 'n baie kragtige aardbewing, maar oral was daar klein aardbewings wat oor die hele planeet was. Wat in die jaar 2020 gebeur? Globaal was daar meer as ooit tevore kleiner of groter aardbewings. Die planeet is besig om swaar te kry. Die planeet sug, want hy is aan die verganklikheid en aan agteruitgang onderworpe. Nie net aardbewings nie, droogtes. Ons weet van die groot droogtes wat die afgelope tyd uitgebreek het. Dis droogtes in die ekstreme, of in Australië, of in Suid-Afrika, of op verskillende plekke. Weerpatrone het in hierdie tyd dramaties verander. As daar 'n orkaan is hy in die ekstreme. As die ys begin smelt, is dit in die ekstreme. As daar watervloede is dit in die ekstreme. Dis nie net meer normale weerpatrone nie. Dis asof hierdie planeet besig is om te sug en swaar te kry onder al die pyn waarin hy onderworpe is. So as Paulus uiteindelik praat van die verganklikheid, hy praat van lyding, dan begin hy by die planeet. Hoekom die planeet? Want dis ons blyplek. Ek en jy bly op hierdie planeet. Die mens en die skepping is onlosmaaklik verbind aan mekaar. En as die planeet swaar kry ek en jy swaar. So die skepping sug. Maar baie interessant, as hy verder praat oor die skepping wat sug, dan sê hy dat die skepping leef met 'n verwagting. Watter verwagting? Hy leef met die verwagting dat God bekend gaan maak wie sy kinders is. Nou kom leef die skepping met hierdie verwagting dat God bekend gaan maak wie sy kinders is. Want in die nuwe aarde wat op pad is, gaan dit die plek wees waar God se kinders gaan bly. En die nuwe bestuur van hierdie planeet gaan aan God se kinders toevertrou word. In Genesis 2, nadat God alles geskep het, het hy die mens geskep op die aarde geplaas en vir die mens gesê, heers oor my skepping. Die mens kon nie heers nie. Die mens en die skepping was van Genesis 3 onlosmaaklik verbind aan mekaar. En soos wat die mens agteruit gegaan het die skepping agteruit gegaan. En dis waar ek jou vandag sit in 2020. So die skepping is uit mekaar uitgetrek in hierdie spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. En hy sug. Hy sug na 'n nuwe toekoms, 'n nuwe heerlikheid wat op pad is. Maar hy sug dat daar 'n nuwe administrateur aangestel moet word oor wie hom gaan bestuur en hoe hy bestuur gaan word. Daarom sug die skepping in 'n nuwe verwagting. En die woord wat daar gebruik word is geboortepyne. So die skepping kyk met 'n nuwe verwagting na die horison uit, dat God uiteindelik gaan aankondig wie sy kinders is. O, dis interessant. Die skepping is nie 'n dooie plek nie. Hy leef met hoop. Daarby het die skepping die belofte ontvang, dat hy self bevry gaan word van die verslawing aan die verganklikheid. Die skepping leef met hoop. Kan jy glo? Dat in die dinamika van die skepping, van die plante, die diere, die hele totale pakket, leef die skepping met 'n hoop. En wat is hierdie hoop? Dat hulle ook bevry gaan word van hierdie verslawing en hierdie verganklikheid en hierdie agteruitgang.
En wat is die finale fokus van die skepping? Die skepping leef met die verwagting van vryheid. Watter vryheid? Dat hulle tot dieselfde heerlikheid gaan kom, wat my en jou deel gaan wees. Die skepping is uitmekaar getrek in hierdie spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. Die skepping is stadig maar seker besig om agteruit te gaan. Die skepping sug. Maar waarmee sug die skepping? Met 'n droom, 'n toekoms, 'n verwagting. Dat daar 'n nuwe toekoms vir hom, haar, ons dit ook al mag stel, op pad gaan wees. Dieselfde heerlikheid wat God vir my en vir jou in gedagte het, het hy ook vir die skepping in gedagte. Dis nie net die skepping wat sug nie. Ons lees ook dat dit God se kinders is wat sug. So dis nie net die skepping wat in hierdie spanningsveld lewe nie. Ek en jy leef ook in hierdie spanningsveld. Ek en jy word ook uitmekaar uitgetrek in hierdie spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. Jy kan maar vandag met mense gaan sit en praat, dan vra jy vir hulle, hoeveel van julle het swaar gekry oor die afgelope 5 tot 10 jaar? Vertel my daarvan. Dan gaan jy hoor hoe dat gesin na gesin, persoon na persoon, individu na individu, jou gaan vertel van pyn, trauma en hartseer in hulle lewens. As ons hierdie vat van hierdie lyn van die spanningsveld, en ek vra vir die ouens, vertel my jou verhaal, gaan elkeen in hierdie spanningsveld sy eie unieke verhaal kan vertel. Daar was 'n tyd in Wonderpark gemeente gewees, wat ons in 1 jaar net kinders begrawe het, wat die enigste kinders van ouers was. Die mees traumatiese jaar in die geskiedenis van hierdie gemeente. Daardie ouers leef vandag nog in die spanningsveld, tussen lyding en heerlikheid. Verlede jaar was dit die jaar gewees waarin ek die meeste begrafnisse gehad het. Gesinne leef in daai spanningsveld. Hierdie jaar 'n totale ander spanningsveld. Die spanningsveld van COVID-19, moontlike werksverliese en alles wat daarmee gepaard gaan. Party se gesondheid het in hierdie tyd dramaties agteruit gegaan. Maar daar's ook goeie nuus. Daar's nie net slegte nuus nie. So elke gesin, elke persoon, elke individu het 'n verhaal om te vertel van hierdie spanningsveld waarin hy lewe. Die spanningsveld tussen lyding aan die een kant en heerlikheid aan die ander kant. En die hele tyd word ons heen en weer geskeur in hierdie spanningsveld. In hierdie spanningsveld word daar verskillende emosies ervaar. Daar's 3 verskillende emosies wat hier beskryf word. Ons beweeg, ons pendel in hierdie spanningsveld tussen vol verwagting en verwagtingloos. Ons lees uiteindelik, ons sien uit met geboortepyne, dat God bekend sal maak, dat hy ons aan sy kinders aangeneem het. Hy praat van die woordjie verwagting. Baie keer as jy met iemand gaan praat en vra vir hom, wat is jou verwagting? Dan sê hy, my verwagting is dat die Here kom. My verwagting is die ewige lewe. Dan praat jy 'n paar jaar later met dieselfde persoon. Dan vra jy vir dieselfde persoon, wat is jou verwagting? Dan sê ek, geen verwagtinge meer nie. Dis asof verwagtinge in my lewe gesterf het. Dis die spanningsveld waarin ons lewe. Die een oomblik positief, vol energie, vol entoesiasme, en die volgende oomblik is daar niks. Ek sou baie graag vir jou wou vra op hierdie stadium, in hierdie spanningsveld, waar is jy? Op watter pool is jy op die oomblik die sterkste? Sterker na vol verwagting, of is jy aan hierdie kant verwagtingloos? As jy met golfspelers in hierdie tyd sou gepraat het, as jy 'n baie interessante pendel gesien het, hulle was vol verwagting gewees, dat die golfbane reeds oop is. Maar as jy nou hoor hoe die golfspelers mekaar praat, dan sê hulle, ons verwag niks. Sommige maar net 'n kantaantekening om hierdie punt te illustreer. Ek en jy word uit mekaar uitgeskeur tussen vol verwagting, verwagtingloos. Vra ek vir jou, hoe lyk jou toekoms in terme van die finansies, nuwe werksmoontlikhede? Dan gaan jy vir my sê, fantastiese nuwe geleenthede is op pad. En 'n jaar later, gaan jy dalk vir my sê, dat niks van gekom nie. Verwagtingloos. Ons pendel nie net tussen vol verwagting en verwagtingloos nie. Ons pendel tussen hoop en wanhoop. Baie van ons op hierdie stadium sit op die punt van wanhoop. Ek hoor hoe hulle praat, ek kry die opmerkings, aan die ander kant is daar weer hoop. Ek bel nou die dag iemand, wat 'n prokureur is, wat met aktes werk, en ek weet, hierdie ekonomie het nie so goed gedoen, en ek het aanvanklik 'n dooie stem verwag. Toe ek van hom vra, hoe gaan dit met jou? Toe sê baie goed,
toe hoor ek die hoop in sy stem. Sê, wat bedoel jy? Toe sê hy, ek het soveel werk ingekry die afgelope tyd. Toe skud ek maar net my kop. Toe praat ek met iemand anders. Voordat die persoon geantwoord het, het ek die wanhoop gehoor. So in hierdie tyd pendel ons tussen hoop en wanhoop. Dan is ons positief, dan is ons negatief. Dan sien ons lig, dan sien ons geen lig. Ek sou baie graag vir jou volgende wou vra, waar is jy? Waar pendel jy op hierdie stadium? Pendel jy tussen lyding en heerlikheid, tussen hoop en wanhoop? Waar word jy uit mekaar uitgetrek? Jy weet jy moet hoopvol bly. En tog sukkel jy. Dan die ander enetjie, is ons pendel tussen volharding en moed verlore. Volharding beteken in hierdie konteks dood eenvoudig vasbyt. So in hierdie spanningsveld weet ek dat ek moet vasbyt. Ek moet vol verwagting bly lewe, ek moet vorentoe kyk, byt vas, daar's 'n nuwe, beter toekoms op pad. Dis soos 'n wedloop. Ek hardloop, dan word ek moeg, dan begin ek stap. En die oomblik wanneer ek begin stap, voel ek dat ek wil gaan staan en sit. Dan kom iemand en sê, byt vas. Want as jy eers gaan staan, gaan jy sit. En as jy eers gaan sit het, kan jy nie opstaan om verder te gaan met die wedloop waarin jy betrokke is nie. Dis waar ek en jy is. Die een oomblik waar ons hardloop, vol moed, volharding, vasbyt, deursettingsvermoë. En die volgende oomblik, ek wil net nie meer nie. Dis asof alles in my net ingegee het. Waar is jy op hierdie stadium? As jy by daai punt in jou lewe wat jy sê, ek is by moed verlore. Ek kan nie meer nie. Ek kan nie meer, ek wil nie meer opstaan nie, ek wil nie meer verder gaan nie. Verstaan asseblief wat besig is om te gebeur. Ek en jy leef in die spanningsveld tussen lyding aan die een kant en heerlikheid aan die ander kant. En in hierdie spanningsveld gaan jy inderdaad al hierdie emosies beleef. Dat jy soms voel, die beste jare lê voor en ander kere, my beste jare is verby. So wat gebeur met ons in hierdie spanningsveld? In hierdie spanningsveld sug ons. Dis 'n baie natuurlike aksie wat na vore kom. Meermale vra ek vir iemand, hoe gaan dit met jou? Voordat die persoon antwoord, sug hy. Jy sal meermale in 'n geselskap sit en luister jy praat mense en die een ding wat elke keer na vore kom is die woordjie, hulle sug. Hoekom sug jy so? Moenie so sug nie. Ja, sommer. Ons verstaan nie hoekom ons sug nie. So Paulus sê, in hierdie spanningsveld tussen lyding en heerlikheid sug ons. En dan in vers 26 sê hy, die Heilige Gees staan ons in ons swakheid by, want ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. En broer en suster, hierdie is fascinerend. Hierdie sinnetjie gaan jy moet verstaan binne die konteks van die spanningsveld. So in hierdie spanningsveld, waar ek en jy uit mekaar het geskeur word, tussen lyding aan die een kant en heerlikheid aan die ander kant, en waar ons sug, weet ons altyd wat ons moet bid nie. Mense gaan vir jou 'n stukkie papiertjie gee en sê, bid hierdie, dan weet jy nie bid nie. Of mense gaan vir jou sê, jy moet net sterk bly, jy moet net gelowig bly, jy moet net bid. Ja, maar wat moet ek bid? Hoe moet ek bid? Weet jy nie hoe om te bid nie? Hier is die formule van hoe jy moet bid, dit werk nie. So in hierdie spanningsveld, tussen lyding en heerlikheid, waar ons uit mekaar het geskeur word, waar ons sug, weet ons nie wat ons moet bid nie, en hoe ons moet bid nie. En dan word daar somtyds vuur op ons hoof gegooi, as mense sê, jy het swak geloof, as jy sê, ek bid nie meer nie. Bid jy nog in hierdie tyd? Baie van ons het doodgewoon opgehou met bid. Jy gaan dit vir niemand sê nie, jy gaan dit nie hardop sê nie, jy gaan dit nie verbaliseer nie, maar waar jy in die verlede 'n pragtige tafelbed gedoen het, mompel jy en maar so 'n paar woordjies uit. Of voordat jy gaan slaap, so net voordat jy oë toe gaan, mompel jy maar 'n paar woordjies. Ergens waar deur die loop van die dag is jy wakker, dan sê jy vir jouself, ek moet bid, raak jy in die slaap. Sit jy in jou kar, kom hierdie gedagte by op, ek moet bid. So die hele tyd word jy gekonfronteer in hierdie spanningsveld van sug. Ek moet bid. Weet jy wat?
kan ek jou vanoggend vrymaak? In die spanningsveld weet jy eerstens nie wat om te bid nie. En weet jy nie hoe om te bid nie. En dis waar die derde komponent van sug na vore kom. Die Heilige Gees. So waarna het ons tot dusver gekyk? Ons het gekyk na die skepping wat sug. Hoekom? Want hy is in hierdie spanningsveld. Ons het gekyk na God se kinders wat sug, want hy is in hierdie spanningsveld. En nou kom ons by die Heilige Gees uit. Die Heilige Gees is saam met God se kinders in hierdie spanningsveld. En die woordjie wat daar gebruik word in Grieks, is die Heilige Gees help ons, maar dis sy helpende hand. So die Heilige Gees kom in hierdie spanningsveld, en hy gee vir ons sy helpende hand. In terme van wat? In terme van wat ons moet bid, en hoe ons moet bid. So, nou kom ek by 'n baie interessante vraag, met 'n opmerking. Wat sal jy vanoggend vir my sê, is die mees elementêre vorm van bid, of die mees primitiewe vorm van bid? Die woordjie sug. Besef jy dat elke keer wanneer jy sug, is dit 'n gebed. 'n Gebed sonder woorde. Jy weet nie hoekom jy sug nie. Jy weet nie wat die implikasies is van jou sug nie. Jy het geen idee wat die inhoud van jou sug is nie. Maar hierdie gedeelte sê vir ons, dat sug is die mees primitiewe, elementêre vorm van gebed. Jy gaan nie op jou knieë nie. Jy skryf nie goed op 'n stukkie papier neer nie. Jou verstand, jou emosies is hierby uitgesluit. Enige vorm van hoe ek moet bid, is hierby uitgesluit. Want dit is die mees spontane ding wat met jou gebeur, terwyl jy in hierdie spanningsveld is, wat jy doen, is om te sug. Nou wat is die helpende hand van die Heilige Gees? Vers 26 sê, die Heilige Gees staan in ons swakheid by. So wat die Heilige Gees doen is, hy woon diep in jou binneste, dit staan in Romeine 8 geskrywe. Die Heilige Gees is in ons. So die Heilige Gees is saam met my in hierdie spanningsveld. Hy is saam met my tussen hierdie vol verwagting, geen verwagting, hoop, wanhoop, vasbyt, moet opgee. Hy weet presies in hierdie spanningsveld, elke keer wanneer ek sug. Hy weet dit. Hy weet wat die omstandighede is, hy weet wat die konteks is, hy weet wat die emosies daar agter is. So wat doen die Heilige Gees? Hy tree as die tolk op, die vertaler. So wat die Heilige Gees doen is, hy vat hierdie sug van jou, en hy vertolk, en hy vertaal dit. Hy gee inhoud daaraan, hy gee woorde daaraan. Maar hoor mooi, nie vir jou nie. Want met jou het hy niks te doen op daai stadium nie. Want jy sug. Vers 27 sê, hy vat hierdie sug, wat hy gaan vertolk en vertaal het, en hy vat dit na die Vader toe. En dan is daar 'n kommunikasie wat besig is om plaas te vind. Hierdie kommunikasie vind plaas tussen die Heilige Gees hier in my binneste, en God die Vader wat op die troon sit, en hierdie kommunikasie gaan oor wat? Dit gaan oor jou spanningsveld waarin jy is, en die feit dat jy sug. Sal God die Vader vir die Heilige Gees vra, hoekom sug Ernst? Wat is die omstandighede waarin hy is? En dan kom die Heilige Gees, en hy vertolk die sug in woorde na die Vader. Maar weet jy wat het die Vader in sy hande? Jou blueprint. Hy weet wat sy wil vir jou lewe is. Hy weet waar jy op pad met jou lewe is. Hy weet hoekom jy spesifiek nou in hierdie spanningsveld is. Hy weet presies hoekom jy nou op daai lyntjie is, waar jy op daai lyntjie is. Hy is op pad met jou waarheen? Na jou heerlikheid toe. Hy het die blueprint in sy hande. So nou is daar 'n gesprek wat plaasvind. En hierdie gesprek gaan oor die blueprint. Sy wil vir jou lewe. Jy weet nie van hierdie gesprek wat besig is om plaas te vind nie. Maar daar's op hierdie stadium in die jaar 2020 'n baie intense gesprek besig om plaas te vind tussen die Heilige Gees wat in elke gelowige woon en God in die hemel, wêreldwyd oor elke gelowige. Hoekom? Daar's 'n komende heerlikheid. En hulle is besig om met 'n plan te werk. God werk nooit lukraak. Hy doen dinge nie net wat ons noem by chance, of hy sê dit uit sy duim uit nie. Hy het elke stukkie detail van jou lewe in sy plek. So daar's 'n gesprek besig om plaas te vind. Gesprek gaan oor jou sug, jou plek in die spanningsveld. Die Heilige Gees sal vir God sê, hierdie persoon is die moeilikheid. Hy's in wanhoop. Ons gaan hierdie wanhoop, want dis waar jou sug gaan, moet hanteer.
of hy's verwagtingloos. Hy's besig om in hierdie wedloop agter te raak. Hy's meer besig om na die lydingkant as na die heerlikheidkant toe te kom. Hy's baie meer besig om na die wanhoop as na die hoop te kom. Ons gaan hierdie persoon moet help. Dan lees ons in vers 28. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat hy volgens sy besluit geroep het. So daar waar jy sit in die spanningsveld, waar die Heilige Gees jou sig gaan vertolk en vertaal dit in woorde, waar hy en God die Vader in 'n gesprek is, want hy het jou ontsettend lief, weet jy presies waar hy sit. 2020, waar jy ook al op hierdie lyn sit, weet God, daar's besig om gesprekke plaas te vind, maar verstaan baie mooi, alles gaan in jou lewe ten goeie meewerk. As jy dan moedeloos is, of in wanhoop lewe, of dalk moed verloor het, verstaan baie mooi, jy gaan nie daar bly nie. Ergens waar gaan die Heilige Gees kom, gaan hy jou daar trek, dat jy by die heerlikheid, die kant van die heerlikheid moet begin uitkom. So wat is uiteindelik die eindproduk? Want is God op pad met jou? Onthou nou, ons leef in die spanningsveld. Die spanningsveld pendel tussen lyding en heerlikheid. Ons is 'n pad ergens waarheen. Daar's 'n plan in God se groot plan met jou lewe. Kom ons lees dit. Die wat hy lank tevore, hoor mooi, lank tevore verkies het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Want is God op pad met jou? Hy's op pad met jou na wat ons noem Christus gelykvormig. God is besig om 'n ongelooflike pad met jou lewe te loop. In hierdie spanningsveld is hy besig om jou te maal. Hy's besig om jou te vorm. Hy's besig om jou karakter te verander. Hy's besig om jou hele totale dimensies te verander. Op pad waarheen? Om soos Jesus te word. Hoekom soos Jesus? Want Jesus op hierdie stadium is 'n bietjie alleen. Hy het baie broers en susters nodig. God is besig om 'n totale nuwe familie te vorm. Hoor mooi, waarvan hy die Vader is, Abba Vader. Waarvan die Seun ons oudste broer is. Waarvan die Heilige Gees die trooster is. God is besig om 'n nuwe familie te vorm. En die plek waar jy gevorm word, is in die spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. Jy het geen keuse as om met hoop te bly lewe. Jy het geen keuse as om met vol verwagting vorentoe te kyk. Jy het geen keuse as om te volhard. Want die eindproduk is fenomenaal. 2020 is die grootste vormingsproses wat met die Christene wêreldwyd besig is om plaas te vind. Want gelowiges oor die hele aarde is in hierdie smeltkroes van lyding en heerlikheid. God is besig om ons gereed te maak vir die finale heerlikheid. Kom ons vat saam in vers 30. In vers 30 lees ons hoe dat hierdie hele totale pad loop. In vers 30 lees ons, die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, het hy vrygespreek. En die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Sien jy die proses van metamorfose? Voordat jy gebore was, het God al geweet wat die pad in jou lewe is. Toe jy Christen geword het, het jy geroep. In jou geloof met Christus is jy vrygespreek. Dit het alles daar met jou plaasgevind. In hierdie siklus, waarna jy nou kyk, is daar nog net een proses wat moet plaasvind. Net een. Jou finale verheerliking. Wanneer jy 'n koningskind gaan wees. Wanneer jy soos Jesus gaan wees. God is besig om in hierdie tyd die pad saam met my en saam met jou te loop. Die hoogtepunt is die opstandingsliggaam. Dis waartoe ek in jou pad is. Kom ek vat hierdie pakkie saam. Leer om vas te byt, terwyl jy in die spanningsveld tussen lyding en heerlikheid, hoop en wanhoop beweeg. Hoekom? Paulus skryf in vers 18, ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid, wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek. Die Engelse vertaling sê dit verskriklik mooi.
For I consider that the sufferings of the present time are not worthy to be compared. Sien jy? Not worthy to be compared with the glory that is about to be revealed. Not worthy to be compared. In hierdie spanningsveld beweeg die skepping en God se kinders tussen lyding en heerlikheid. Wanneer Paulus Romeine 8 skryf, het hy die skepping in gedagte gehad, maar God se kinders. Soos wat daar in Adam 'n eerste skepping en 'n eerste mens was, is daar in Christus 'n nuwe skepping en 'n nuwe mensheid. Ek en jy is op pad terug as God se nuwe rentmeesters na die planeet wat nuut gemaak is, om hier te kom heers en hier se kinders te kan kom wees tot in ewigheid. My woord vanoggend vir jou is, byt vas. Byt vas. Verstaan wat besig om plaas te vind. Ek en jy pendel tussen lyding en heerlikheid in hierdie spanningsveld. Dank Vader vir die Heilige Gees wat jou sig vertolk en God laat alles meewerk vir die wat hy lief het. Kom ons bid vir 'n oomblik saam. Vader, baie dankie dat ons in hierdie tyd verstaan wat besig om plaas te vind. In die jaar 2020 beweeg ons inderdaad in die spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. En ons kry baie swaar, ons sug. Maar die Heilige Gees gee vir ons sy helpende hand, wanneer hy ons sug in woorde vertolk en vertaal, dit met U bespreek, U wat ons lewensplan in die hande het, en U wat alles ten goeie laat meewerk, omdat U vir ons lief het. Dankie Vader dat ons bestem is om soos Jesus te wees. Dankie dat ons bestem is om deel te kan wees van 'n nuwe familie, waarvan U die Vader is, die Heilige Gees, die Trooster, Christus ons oudste broer, en waar ons nuwe tuiste ook vrygemaak gaan word, en dieselfde heerlikheid gaan hê as wat ons ook gaan hê in die toekoms. Ek bid Here dat U vir elke gelowige in hierdie tyd die krag sal gee om vas te byt en gefokus te bly op die komende heerlikheid. Ek bid dit in die naam van Christus alleen. Amen. Goeiedag almal, ek is Renier Grobler. Ek is 'n oud wonderparker. Ek het baie jare daar in Acacia gebly en ek het daar skool gegaan. En ons is lidmate van die NG gemeente Wonderpark en ek het daar belydenis van geloof afgelê. Ek was deel van die kinderkerk, van die sangbediening destyds gewees. Dis amper kan jy nog sê in die beginjare. En ons is nou hier so in die suide van die Vrystaat, ons boer hier so, ons is skaapboere. En ja, ons is nog steeds deel van
die NG gemeente hierso, en in die gees en in die tegnologie wêreld is ons nou deel van Wonderpark ook weer, en ons geniet hulle preke baie, en dit voel amper soos asof jy weer tuis is, as jy na die preke van Ernst en Endres luister, en is vir ons 'n groot voorreg om nog deel te kan wees van die gemeente op so 'n manier. Ek gaan die seën uitspreek, en my kinders gaan ook 'n seën uitspreek na die tyd dat 'n Zak, Albert en Rian het. Om die seën van die Here oor jou lewe te hê, is 'n baie groot voorreg. God laat jou toe om die waarhede van die lewe saam hom en deur hom te ontdek. Mag jy God se heerlikheid verstaan en strewe daarna om jou geluk slegs in hom te vind. Mag jy in hierdie stormagtige tye aanvaar dat die vrede wat God in oorvloed beloof reeds vir jou daar is. Mag jy in dit wat jy beleef, wat uitdagend mag wees, van die Here se genade in jou lewe bewus word en God se guns geniet ten spyte van jou omstandighede. Mag die Here Jesus se liefde openbaar word in jou, 'n liefde onbeskryflik groot en onbeperk. Die genade van Jesus, die liefde van God, die vrede van die Heilige Gees is by almal wat die boodskap hoor.